HVH. Glo dit gaan goed daar met jou. En die volgende vraag wat ek vir jou wil vra is dit wel met jou siel? Die gedagte gaan oor daar is soveel mense daar buite wat vasgevang is in omstandighede en jy wonder by jouself, maar gaan dit ooit tot 'n punt kom? Gaan jy ooit die silwerrand sien of die lig in die tonnel? Gaan die deur ooit vir jou oop? Gaan jy goeie nuus kan kry? En jy weet nie waar die volgende paycheck vandaan gaan kom nie. Jy weet nie waar die volgende voedselpakkie gaan kom nie. En jy is op 'n plek van moedeloos. Jy is op 'n plek van opgee en kan nie meer nie. Wat my so getref het vandag om te sien dat daar is soveel mense. Ek weet nie hoeveel keer jy al by 'n plek gewees en stil gestaan en dan sien jy soveel mense om jou en elke gesig vertel 'n storie. Elke liggaamshouding vertel 'n storie. En dan wonder jy, hoe gaan dit met daardie persoon wat verby jou stap? Jy wonder, hoe gaan dit met daardie persoon se welstand? Wat is sy of haar striweling of geveg in die lewe? En op die hoog af lyk dit goed, op die hoog af lyk dit vriendelik, op die hoog af lyk maar tog nie. Dalk gaan dit deur 'n moeilike tyd, deur 'n egskeiding, onsekerheid, al soveel dinge vandag. Maar ek wil vir jou bemoedig in hierdie dag. En ek wil vir jou 'n woord gee en ek glo dit is die woord dat maak gereed vir jou wonderwerk. Maak gereed vir die wonderwerk wat op pad is. Maak gereed dat jou wonderwerk so tasbaar gaan wees dat jy het so 'n werklikheid kom word vir jou dat dit gaan gebeur en op die bestemde tyd gebeur jou wonderwerk. Moenie jouself gereed maak om tou op te gooi of om in te gee of om op te pak, moet verder in te verval in moedeloosheid nie, maar kry jouself gereed vir die wonderwerk. Die wonderwerk wat so naby is, so naby. En groot dinge gaan gebeur in hierdie tyd nou, gaan daar groot dinge gebeur vir hulle wat glo, vir hulle wat bly hoop, vir hulle wat opdaag, vir hulle wat sê, ek kan dit voel, hier kom het, dit is hier. En ek wil hê jy moet saam met my glo, saam met my vertrou, saam met my hoop, met die wete, dat jou wonderwerk kan enige oomblik plaasvind. Enige oomblik kan dit vir jou gebeur. Enige oomblik kan jy jou uitkoms kry. Enige oomblik die goeie nuus. Die pyn wat gaan, jou liggaam voel anderste, jy voel gesond. Dinge om jou is besig om vir jou te draai, maar maak jou gereed. Elkeen wat opkyk en sê, Here, waar is U? Maak jou gereed vir sy tasbaarheid. Maak jou gereed vir dit wat gaan kom. En ek wil vir jou sê, as jy gaan glo saam met my, vir hierdie tyd, dat daar 'n omkeer gaan wees in die seisoen vir jou, begin dit te profeteer, begin dit te proklameer, begin om dit te spreek en dat vir jou so sal wees soos wat jy glo, dit gaan kom. En ek kan nie vir jou ander woord gee nie, maar maak jou gereed vir jou wonderwerk. Dit is op hande. Ek praat nie van iets wat nog maande gaan vat nie, of 3 maande nie. Ek praat van wat suddenly gaan kom vir jou, suddenly. En ek gaan vir jou sê, jy gaan terugkom na my toe, omdat jy geglo het, omdat jy gebly hoop het, omdat jy lewe gespreek het, gaan dit gebeur vir jou. Jy gaan terugkom en sê, dit waar, dit het gebeur, dit het gebeur, omdat jy gebly hoop het. En moenie verder moedeloos wees nie. Jy sê vir my, pastoor, jy praat baie maklik. Ek wil vandag vir jou sê, verander net jou spraak, verander net jou uitkyk op jou lewe, en jy sal definitief sien die hand van God. op jou lewe en transformasie wat gaan kom en die wonderwerke wat gaan gebeur vir jou liggaam, vir jou uitkoms, vir jou huwelik, vir jou finansies, vir jou werk. Ek wil vir sê, maak gereed vir dit. Maar jy gaan net jou woord moet begin verander en sê, Here, ek maak my gereed. En tik daarin, ek maak my gereed vir my wonderwerk. Dit is tangible, dit is tasbaar. Dit is hier, dit is vir jou, vir elkeen van ons wat bly hoop, wat bly glo. En ek wil jou bemoedig in hierdie dag, begin te glo, begin op dit uit te spreek. My wonderwerk kom. My wonderwerk is nou. My wonderwerk gaan gebeur vir my en ek weet dit gaan gebeur, want die woord van God is so waarheid dat ek glo in die woord van God, dat ek glo dat hy is nog steeds die een wat wonderwerke kan laat gebeur. Wonderwerke is op pad. Ek wil jou uitnooi na Sondag se dienste toe. Maak jou gereed vir wonderwerke. Daar gaan niemand vir jou bid nie. Ag, dit gaan spontaan gebeur tydens die worship, tydens net jou voet in te sit, dalk net iemand daar by jou werk wat vir jou sê, hou aan, net hoop, bly glo. Dalk het iemand nou te sê wat Jesus gee om, Jesus het jou lief. En dalk kan dit wees Sondag, kan vanaand gebeur, maar in die teenwoordigheid kan dit vir jou gebeur dat sonder enige iemand hande op lê, sonder enige iemand die eer gaan vat, want God deel sy eer met niemand nie. Maar ek wil vertel, daar gaan wonderwerke gebeur. Reg oor die wêreld gaan dit spoedig gebeur. En ek wil vir jou sê, daar is 'n oorblyfsel wat gaan inkom. Het gaan nie deur die woord wees, met alle respek. Wat wil die mense nog hoor, wat hulle nog nie gehoor het nie? Maar hulle gaan die wonderwerk in die hand van God sien gebeur. En die getuienis gaan daaruit, soos miraculous. Maar ek wil vandag vir jou sê, maak jou gereed. Kry jou oorgehaal vir die wonderwerk. En kyk uit op die wonderwerk wat kom. En dit is my woord vandag. Dit is my woord. Hou jy net aan. Hou jy net aan. Jou wonderwerk kom. Jou wonderwerk kom. Het wonderwerk is spoedig. Dis vinnig. Dis oor sekondes. Ek wil vir jou vertel, dit is hier. Maak jou net self gereed en sê, Here, ek dank U nou vir my wonderwerk. Ek dank U nou, Here, dit gaan nou vir my gebeur en ek verklaar dit nou oor jou lewe, jy wat na my luister, dat jou wonderwerk nou gaan gebeur vir jou. Ek wil hê jy moet glo, moenie twyfel nie. Moenie twyfel nie. Want die Here sê, as jy vir hierdie berg sê, werp in die see, sonder om te twyfel, so sal dit vir jou wees. Moenie twyfel nie, spreek dit aan en sê, my wonderwerk is hier. My uitkoms is hier. Dit gaan verander nou, in Jesus naam. In Jesus naam gaan dit vir jou gebeur. En dis my woord vandag hier van uit. En as jy nie 'n plek het van aanbidding nie, kom na ons dienste hier op Uitnaag, hierso op Chase-straat en Levyville, Lamstraat. Kom, ervaar God se tasbaarheid, God se glorie, God se heerlikheid. Dit is hier. Dit is hier in hierdie tyd vir jou wat glo en wat bly gehoop het en opdaag en sê, Here, ek vat dit. Dit kan nou vir jou gebeur terwyl jy na my luister. Be blessed, wees geseën en ek kyk vir jou uit vir jou. Amen.